'n belangrike reeks wat ek volgende afskop met die naam van Hart vir die Huis. Nou, voor ek begin met die boodskap, miskien is jy deel van 'n groter gesin of familie. En ek weet nie van jou nie, maar ek dink partykeer is dit moeilik om deel te wees van 'n gesin of 'n familie. Weet, daar is altyd boeties of sissies wat hulle eie uitdagings het en hulle eie sê dinge en ek het 'n broer wat, hy bly gelukkig in Nieu-Seeland. Hoekom sê ek gelukkig? Want as ons meer as 3 dae saam spandeer, wil ons mekaar doodmaak. Ons allemaal het sulke boeties en sissies. Mense, maar ons is deel van 'n familie. Die Here het dit so gekies. So ek is baie lief vir daai boetie vir my. En ek weet waar is my boundaries met hom. Baie keer is ek so opgewonde om deel te wees van ons gesin, die Lombards. En ek begin die afgelope tyd met Chantel en Nathan praat. Hulle iets doen wat nou nie oulik is nie, en sê ek, die Lombards doen nie sulke goed nie. Ek wens ek het iemand, ek meen, as 'n kind moes ek ook geluister vir my ma, ook jy het gesê, Lombard doen nie dit nie, maar ek probeer dit regtig en stol, ek probeer hulle opgewonde maak om boeties en sissies te wees, boetie en sissies mekaar te wees, hoekom, want dit is belangrik, dit is hoe die Here het gekies het, ons moet in 'n familie, in 'n gesin functioneer, dit is wat die Here bepaal het. En so ook is 'n gemeente, eindelijk 'n geestelike familie. En so af en toe is daar ou wat langs jou sit, wat harder sing as jy, of harder snork, hang het af, wat er tyd van die diens, en dit irriteer jou, dit plaai jou, soms is daar ou wat op jou plek sit, of op jou plek parkeer, en ongelukkig en gelukkig is jou plek nie gemerk nie, so, maar dit is dinge wat jou pla, en daar is dinge wat jou so af en toe, bietjie vies maak, miskien kom jy kerk toe, en dan sien jy jou, en dink jy, ek wil net aan die ander kant sit van die gebou vanoggend, ek wil nie daai kant sit nie, want ek het hierdie week 3 keer langs hom gesit, so ek nog 'n keer langs hom sit, gaan ek sy ore vir hom trek of iets. Maar jy sien, die Here het ons hier in geplant, ons is 'n familie. En ten spyte van die goeie en die slegte, is ons deel van die familie. Dis wat die Here bepaal het, dis wat hy gedink het, hy het goed gedink. En 'n geestelike familie het 'n doel. En daai doel is om nog boeties en sissies in sy koninkryk in te bring. Amen. Dink aan die persoon wat jou gelei het na die Here toe. Dink gou-gou. Hy was jou ou boet of jou ou sis, nee. Hy is die persoon wat die moeite gedoen het om jou te nooi na 'n etenstafel toe wat vir jou voorberei is, sodat jy die Here kan ontmoet, die Here kan leer ken. En dis wat ek en jy moet wees, 'n ou boet of 'n ou sis vir iemand wat nog nie die Here ken nie. En dis hoekom ons 'n hart vir hierdie huis moet hê. Dis van die Here te plan met Doxedai Langeberg. Doxedai beteken die heerlikheid van God. En ons gaan kyk na Habakuk en ons sê, Habakuk sê, dat die kennis, met al dit, God se teenwoordigheid is al reeds in ons stad, maar die kennis van die heerlikheid van God, gaan hierdie omgewing en hierdie stad oorskry en bedek, soos wat die see die oseaanbodem bedek. Het jy al gesien, dat die see die oseaanbodem bedek? Ja. Nee, jy het dit al gesien. Daar is net water, jy sien grond, maar jy sien dit as jy onder die water is. Nee. Sien die heerlikheid van God, die kennis van dit, gaan hierdie stad bedek, hoe? Deur ek en jy wat deel vorm van 'n droom, deel vorm van 'n visie wat die Here het, om daai kennis uit te dra. En vanoggend begin ek met daai reeks wat gaan oor hart vir die huis. Ek wil vra dat jy saam met my blaai na 2 Samuel 6. As jy soos ek is en jy hou van tegnologie, dan kan jy vir jou YouVersion gaan aflaai op jou foon. Baie lekker, kan notas maak, jy kan het save, dis vir ewig daar, en wat ook lekker is, jy kan jou notas met my deel. So as jy wil hee, ek moet 'n bietjie anders bygoeders bysit, kan jy in hier week vir my, gaan soek net my, ek is Jack Lom op YouVersion, en dan kan jy daar gaan sê, Jack, ek het hierdie raak gelees, het jy al so daar gedink, hier is meer as welkom om dit te doen. 2 Samuel 6 vers 1 tot 23, so dis die hele 2 Samuel 6. Voor ons gaan lees, wil ek gaan gaan vir die agtergrond skets. Israel is die volk van God. En hoe God gekies het om sy teenwoordigheid in die midde van Israel te sit, is deur om vir hulle 'n ark te gee. Binnen die ark was die 10 gebooie, olyftak wat altyd gebod het, altyd groen blaartjies aangehad het, manna en sovoorts. En hierdie ark het die teenwoordigheid van God verteenwoordig. So wat gebeur het is, waar hulle gegaan het, het die ark voorgetrek, en dit was om te sê dat God is met hulle. Maar toe het Israel droog gemaak. En God laat toe dat die Filistyne die ark wegvat van hulle. En vir die eerste keer is Israel sonder die teenwoordigheid van God, die ark.
En hulle voel verslaan, hulle voel regtig plat geslaan op die grond. Hulle voel leeg, hulle het niks nie en hulle is honger na meer van God en hulle droom, hulle roep uit na God. En David kom en hy besef, hy is koning, hy moet iets doen. En hy vat toe die koninkryk of die koningskap oor en die Filistyne hoor daarvan, hulle sê, nou gaan ons vir David uitwis en David gaan na Here toe sê, Here help my en hy verslaan die Filistyne. 50 jaar lang was die teenwoordigheid van God nie in Dawidse stad. 50 jaar lang. In 2 Samuel 6 besluit David, dis nou tyd dat dit verander. Maar David maak 'n fout. En ek gaan nou die eerste gedeelte lees daarvan. Hy maak 'n baie belangrike en 'n crucial fout. En wil vanoggend hê ons moet leer uit sy fout uit. Maar ons moet ook leer oor hoe hy toe dit gaan reg doen het. Want jy sien, want ek en jy is geroep om die teenwoordigheid van die Here in ons omgewings in te vat. Ons is geroep om as gemeente die doxa deo droom uit te vat. As jy vernoot is, is dit hoekom jy vernoot is. Jy sê vernoot, jy sê lidmaat van hierdie kerk nie. Jy sê vernoot van 'n droom om te sien dat God se heerlikheid, die kennis van dit hierdie hele stad volmaak. Jy sê vernoot van daai droom. Nou David kies om hierdie teenwoordigheid van God, die ark te gaan haal, sonder dat hy die Here se stem hoor. Hoor gou hierson. Die eerste gedeelte van 2 Samuel 6, vanaf vers 1. David het 30 afdelings uitgesoekte soldate bymekaar gemaak. Nou ek het net genoem dat David, voor hy sy soldate bymekaar gemaak het teen die Filistyne, het hy gebid en sê, Here, gee vir ons wysheid, wys vir ons hoe. En dan het hy hulle gaan oorslaan. Hierso het David net eenvoudig gesê, kom almal, kom al die soldate, kom ons gaan nou iets doen, kom in mekaar, hy het glad nie met die Here gepraat oor dit nie. As ons in 1 Kronieke 15 vers 13 gaan lees, en julle kan hom gaan, dit is net om te sê, hoekom ek dit sê, 1 Kronieke 15 vers 2, sê, daarna het David die volgende instruksies gegee, wanneer ons die ark van God die keer vervoer, die keer is die tweede keer, mag niemand behalwe die leviete dit dra nie. Hoekom? Die Here het hulle gekies om die ark van die Here te dra en hom vir altyd te dien. Hoor gou wat hoe het hy gekies om dit nou te doen. Hy en al die mense by hom het na Bala in Juda gegaan en om die ark van God te gaan haal. Dis die ark waaroor die naam die Here die Almagtige wat oor die geribstroon uitgeroep is. Hulle het die ark van God op 'n nuwe wa gelaai. Dis die eerste fout wat hulle gemaak het. En dit uit die huis van Anidab op die heuwel weggevat. Issa en Agjo, die seuns van Anidab, het die wa vergesel. Hoekom sê ek sy eerste fout gewees? Jy sien, want die teenwoordigheid van God kan nie deur mensgemaakte goed gedra word. Sien, baie keer maak ek en jy 'n plan, ons het idees, ons dink dis hoe 'n ding werk, en ons het ons eie plan, ons hoor nie eers die Here se stem nie. Ons doen het, ons koop 'n kar, ons bou daai huis, ons getrek na daai stad, ek weet nie wat omgaan, ons het nie die Here se stem gehoor en ons probeer God se teenwoordigheid op my mensgemaakte plan vat na 'n plek toe. Sien, en ek nie God gaan soek in dit nie. Dis wat David gedoen het, hy het dit gelaai op 'n mensgemaakte waal. Een nieuwe ene. Vers 4, die ark van God was bo op die wa, terwyl Agjo voorgeloop het. En David het, en al die mense van Israel, het met oorgawe voor die Here gedans, terwyl hulle sing en allerlei muziekinstrumente gespeel het. Daar was liere, harpe, tamboerijne, ratels en simbale. En dit wys vir jou, want baie keer kan ons opgewonde raak oor ons eie plan, en die Here groot maak oor ons eie plan. Dankie Here dat U my plan gaan seën. Dankie dat ek kan gaan bly daar, al kan ek dit nie bekostig nie. Dankie dat ek hierdie kar kan koop, al kan ek dit nie bekostig nie. Want hoekom? Want U is met my. Maar nie vir een oomblik het die Here se stem gaan soek of gaan hoor oor dit wat hy wil hê en hoe hy wil hê ek sy teenwoordigheid moet vat waar dit wil hê nie. Maar toe hulle by die dorsvloer van Nakon kom, het die osse gestruikel. Hoor wat gebeur, en Issa het sy hand uitgesteek om die ark van God te keer. Ons ken hierdie storie uit ons kinderdae, nee, die Bybelstories uit. Wat het met Issa gebeur?
toe die ark vat, toe slat hy dood neer. En David, het sê hier so, hoor hy so, hy sê, toe ontvlam die troon van die Here teen Issa en tref hom so dat hy daar langs die ark van God sterf. Hoor gij weer, wat gebeur met David? David was ontsteld, omdat die Here vir Issa so weggeskeer het. Hy noem toe die plek Peres Issa. En dis nou nog die naam tot vandag. Het jy al ooit 'n plan gemaak? Waar jy al die goedjies in plek gesit en jy gesien hoe gaan dit gebeur? En dan gebeur hierdie onmoontlike slegte ding met jou. Nou raak jy eintlik kwaad vir die Here. Sê Here, hoekom laat jy dit toe met my man? Dit is mos nie hoe dit werk nie. Ek is die kind. Het jy dit al ooit beleef? Ek het dit al beleef. Waar ek 'n plan gemaak het en idees gehad het. En dan werk dit nie uit soos dit moet nie. En dan raak ek kwaad vir die Here. Misschien ek het nooit die tyd gevat om die Here se stem te hoor nie. En wat toe gebeur is David is so ontstel deur dit. Hy sê die dag het David bang geword vir die Here. En dis net wat ek en jy doen wanneer ons net die Here 'n plan het en ons probeer dit implementeer en dit gebeur en dan raak ons amper skaam en bang vir die Here. Dan begin ons weghardloop. Dan gaan wil ons nie meer bid nie, ons wil nie meer kerk toe kom nie, ons wil nie saam met ander gelowiges wees nie. Ons wil niks doen nie. Ek onthou dit baie goed met my en Tia. Ons het 'n klomp planne gehad. Eindelik het die Here gesê ek en sy moet voltyds in die bediening wees, maar ek het gedink ek kan gaan geld maak en dan vir die Here en sy koninkryk geld saai en gee, en wat toe nooit gebeur het in elk geval nie, want daai geld so vinnig soos ons het gemaak het, so vinnig soos het uitgegee, op alles wat lekker was in die lewe. So nooit die Here geken in daai tyd van ons lewe nie, nooit. Toe gebeur die slegte goed. Toe verloor ons alles, en ek raak kwaad, en ek onthou, as ek die illustrasie kan gebruik, het my gevuis so in die Here se gesig amper gewaak, sê, hoe kan jy dit aan my doen? Maar jy sien, ek het nooit gevolg dit wat die Here gesê het, ek moet doen nie. Was ongehoorsam aan hom. Sê hy wat het my gedoen nie. Dis my eie dade gewees. Toe ek begin bang raak vir Here. Ek begin wegkruip. Ek wil nie meer Here se stem hoor nie. Ek wil nie gebid het nie. Is net ek al wat so iets beleef het? Jy al so iets beleef? Waar slegte dinge met jou gebeur en dan begin jy ophou die Here se aangesig soek en jy raak kwaad vir Here. Praat nou reg met iemand wat sê vir my, Jock, hou op om vir my te sê die Here is goed. Hy is nie goed nie. Ek verloor my werk. Ek het 2 keer in 'n ry my werk verloor. Ja, hy is nie goed nie. Maar was jy al ooit daar? Ek was al daar. Maar ek besef ook, in daai tyd wat ek daar was, het ek nie genoeg verstaan wie die Here eintlik is. Het ek nie moeite gedoen om sy aangesig te gaan soek. En te hoor wat hy besig is mee. In die keuses wat ek gemaak het, het ek regtig die Here gaan ken. Hierdie is 'n swaar challenge op ons almal, mense. Ons elkeen wat hier sit, het die verantwoordelikheid om te hoor wat die Here sê. Want hy het 'n plan met jou lewe. Hy is op pad met jou, iewers heen. En hy gaan nie op jou planne, sy teenwoordigheid en sy seën bring nie. Hy gaan op wat hy gemaak het, sy teenwoordigheid sit. Hoor gou wat verder gebeur. Hy sê David was so ontstel dat omdat die Here vir Issa so weggeskeer het en noem hy die plek Peres. Dit is nou nog steeds die naam. En die dag het David bang geword vir die Here en gevra, "Hoe kan die ark van die Here ooit na my toe kom? Hoe kan die Here my ooit seën?" David was toe meer bereid om die ark van die Here in David se stad te laat inkom nie. En hy het eerder na die huis van Obed-Edom die getiet geneem. Nou hy, Obed-Edom, was 'n leviet. Ek wil net gou vir jou sê, in die ou tyd, in die Bybelse tyd, die enigste mense wat aan die ark mag vat, dat dit mag gedra het, was priesters en leviete. En David besluit, hy gaan dit in hierdie leviete huis gaan sit. Hoor wat gebeur. Die ark van die Here het 3 maande in die huis van Obed-Edom gebly. Hoor hierso. En die Here het hom en sy hele huis geseën. Hoekom? Want hy was nie daar op 'n mens gemaak nie. Hy was daar soos wat God het bedoel het, dat 'n mens die teenwoordigheid van God saam met hom vat, 'n mens. Nie mensgemaakte planne nie.
nie 'n osse waar nie. Ek en jy. Die Here geseën het en dit is so as ons nou gaan lees daar dat die seën was so swaar op sy huis dat Dawid te hore kom af van en in sy wese dat dit staan nie daar nie, maar ek dink het hy gesê maar wag eintlik het die Here 'n plan. Eintlik is dit net ek wat verkeerd was en hy raak bewus vir God se teenwoordigheid wat iemand se lewe aanraak. En hy begin weer honger raak daarvoor. Ons lees in vers 12, hy sê, dis aan die koning Dawid meegedeel, die Here het die huis van Obed-Edom en alles wat hy besit geseën as gevolg van die ark van God. God se teenwoordigheid waar daar was. Miskien kan ek net gou pause. Is jy honger vir God se teenwoordigheid in jou lewe, in jou werk, in jou huis, in jou gesin? Wil jy meer beleef hoe die Here deur jou werk en aan moeilike gesprekke met jou vrou, met jou kinders, met jou man, met jou baas. Is jy honger vir God wat jou begelei en elke tree wat jy gee seën en jou voetspore rig, jou voete rig, dat jy die pad volg wat hy vir jou bestem het. Is jy honger daarvoor volgend? Jy sien, want net as jy honger is daarvoor vanoggend, en gaan jy jou hand kan opsteek, sê Here, laat dit so wees. As jy honger vir oggend, dat die Here saam met jou 'n pad stap. Dat jou lewe nooit weer dieselfde gaan wees nie. As jy honger vir oggend. Hoor wat gebeur. Dis 'n belangrike vraag wat ek het. As jy honger, hoekom? Dawid het toe daarheen gegaan, die ark met groot feestelikheid na die Dawidstad toe geneem. Soos ek reeds gelees het, in 1 Kronieke het dit gesê, hulle toe by die Here gaan hoor. Hoe het moes doen. En hulle het toe gevind dat die Here wil hê die mense moes die ark dra, sy leviete, sy priesters. En dan het Dawid vir hulle gesê, julle moet julleself gaan afsonder. Voor ons die ark gaan haal, moet julle jouself voor die Here gaan neerbuig en afsonder. Dit is belangrik om dit te verstaan, want om die teenwoordigheid van die Here in jou lewe te hê, is daar iets van afsondering, maar dit is iets van verstaan van afsondering wat jy vanoggend gaan huis toe vat en dit gaan ek nou met jou deel. Hoor hierso, en Dawid het toe daarin gegaan en die ark met groot feestelikheid na die Dawidstad toe geneem. Vers 13, hoor gij, telkens, nadat die draers, dis nou die leviete en die priesters, 6 tree gegee het, het hulle gaan stilstaan, so dat Dawid 'n bul en 'n vetgemaakte kalf kon offer. 6 tree. Kan ek gou vir julle sê, ek het nou gaan oplees oor die afstand van Obed-Edom se huis tot in Jerusalem. En die afstand, daar's 'n bietjie, sekere ouens sê dis plus minus 5 kilometers, ander mense sê so 11 kilometer, so dis enige afstand tussen 5 en 11 kilometer. Nou kom ons maak dit net vir vanoggend vir 'n oefening, maak ons dit 6 kilometer. En kom ons sê dat 'n tree wat nie heeltemal waar is nie, maar kom ons sê 'n tree was 'n meter. So elke 6 tree, elke 6 meter, soos 1, 2, 3, 4, 5, 6, stop. Offer 'n bul, offer 'n vetgemaakte kalf. Dan sê jy 1, 2, 3, 4, 5, 6, stop. Offer 'n bul, offer 'n vetgemaakte kalf. As jy net jou wiskunde so half en half reg het, dan sal jy verstaan dit is 1000 bulle en 1000 vetgemaakte kalwe wat hulle in 'n 6 km tydperk as ons averages vat geslag het en geoffer het aan die Here. 1000. Kan jy imagine hoe dit gelyk? Daar was geen twyfel in enige volk, in enige nasie wat daar verby gegaan het, dat die Israel is besig om God se teenwoordigheid terug te bring, want hulle het die offer gesien wat hulle gemaak het. En ek wil vir jou sê, dis nie 'n goedkoop offer gewees nie. Want vleis, 'n bul en 'n vetgemaakte kalf was baie werd. 1000 was die rykdom, was rykdom. Hulle het 'n groot klomp opoffering aangebring. Dit het daar volk gekos om die teenwoordigheid van God terug te bring in die stad van Dawid in. Miskien kan ek dit so sê, weet jy wat, Jesus is geslag en geoffer vir jou. En hy het die hele pad vol bloed geloop,
zodat ek en jy die teenwoordigheid van God in ons levens kan hê. Hy het die ultimate offer betaal. Sodat ons vanoggend hier kan sit en sê, Here, ons ken U. Ons is honger vir U. Ons het ons issues, maar Here, U is lief vir ons en daarom kan ons in die teenwoordigheid kom. En Jesus het die hele pad met bloed bedek. Sodat ek en jy vanoggend kan sit en sê, die teenwoordigheid van God is in ons harte. Maar ek besef ook vir ons, om die teenwoordigheid te vat, in ons stad, in ons omgeving, waar ook al ons gaan, gaan daar ook offers wees op, in ons levens. Daar gaan. En as jy gaan lees hierso, het dit die mense een prys gekos, om Godse teenwoordigheid te vat na die Godstad toe. Maar ek dink Kaapstad, ek dink Brackenfell, ek dink Durbanville, Kraaifontein, ek dink hierdie omgeving is ook Godse stad. Amen. Hier is een heidense plek waar ek net wens, ek kan ek weghaak, wegkom, van ons het al die slechte dinge wat gebeur, en nee, hier is een plek waar die teenwoordigheid van God moet inkom. Ek hoor so baie mense wat sê, dis tyd dat God terugkom in ons skole. Maar is jy bereid om die prijs te betaal, om dit te sien gebeur? Van ons een koste, beteken dat jy jou alles moet gee vir God, en gehoorzaam wees in alles wat hy vir jou sê, en dit te doen op die oomblik wat hy vir jou sê, en dan sal jy sien dat mense tot bekering kom. As jy sien dat God terugkom in ons skole, en terugkom in ons stad, en ons omgevings, as jy opstaan, ek lees na die dag, en het, eerst was dit oulik en toe offend het my. Ek lees dat, ou sit op Facebook, hy sê, een atheïs, een moslim, een hindoe en een christen stap saam in een kroeg en hulle lag en hulle keir en hulle word die beste van vriende. Hoekom? Want hulle verdra mekaar. Die sin is baie oulik, want het is, ja, ons wil vriende wees van allemaal wat gered is. Ek wil nie teenoor iemand staan as omdat hy iets anders glo nie. Maar toe besef ek, maar ek kan nie net sy vriend bly, ek kan hom nie net verdra nie. Ek moet hom vertel van die waarheid, dat Christus het gekom. Hy het hy pad vol bloed geverf, sodat hy gered kan word, die teenwoordigheid van God in sy lewe kan hê, sodat sy lewe nooit weer dieselfde kan wees. Kan nie net een vriendskap vorm met iemand en nooit gechallenged word om met hieruit te praat oor die Here nie. Soos jy, hoekom ek en jy is nie. Ons doen dit. Ons is tevrede met ons vriendskap, ons challenge niemand oor die Here nie. Ons praat nie oor die Here nie, want hoekom, dit is my saak, dit is my saak, en sy saak is sy saak. En ek sê nie met vir hom gaan Bible bash en sê, jy gaan hel toe nie, dit is nie wat ek sê nie. En ek kan baie makkelijk die Bible vat en sê, hierdie ding sê, jy gaan hel toe. Sê jy nou die pent nie. Slaat jy om so drie gesê, toa, word wakker, toa. Met drie cellfoon kan jy ou baie seer maak, hy so groot. Dis nie wat ek sê nie, wat ek sê is, wanneer jy een vriendskap aanknoop met iemand, en jy besef, hierdie ou is nie gered nie, dan moet jy vir my gaan bid. En intree en sê, Here, maak om honger vir die teenwoordigheid. Dan moet jy vir die Here sê, Here, maak my die teenwoordigheid in sy lewe. Dit gaan jou kos. Gaan jy kos om soms iets te sê. Te sê, weet jy wat die Heer het jou lief. Iemand sê na die dag, een ou praat met hom en sê, dan sê hy, ja, een nieuwe sielkundige het dit gesê. Dan sê, oja, maar dit is aan die Bybel wat die sielkundige gesê het. Ek wil net vir jou uitwijs, van die ouds wat met hom gepraat, die Heer geken nie. Dan sê, oja, kyk, dan sê, maar hierdie oud dit ontdek. Dan sê, oja, dit is interessant, dit staan reeds in die Bybel. Dit kos jou iets, dit kos jou om na gesprek te sê, maar weet jy wat, dit waar jy na verwijs, die waarheid, is al reeds opgeteken in die Bybel. Die vraag wat jy wil beantwoord, is hier in die Bybel. Het gaan nie miskien iets anders kos. Het gaan kos dat jy ophou wegkruip en begin doen wat die Here sê vir jou. Hoor wat gebeur. Vers 14. Hy sê, Dawid het met volle oorgawe voor die Here gedans, terwyl hy slegs 'n linne skouer kleed aangehad het. Nou, jy moet imagine, elke 6-3 het hy 'n kalf geslag. So, hy sou nie sy hele klere en alles wat hy gedra het nie. Hy het so minstens moeilik gedra, want jy kan nie imagine hoe hy gelyk. Maar hy het so gedans, en ek gaan nou vast voor die refresh van die skrif, jy kan gelees, hy het so gedans, dat Saul se dogter op die dak gestaan het, en gekyk het, Mikal, en gekyk het hoe hy dans, en toe begin kyk en sê, wie is hierdie idiot? Kan jy glo wat hy doen? Kyk wat doen hy. Hy is nou verspot. Ek onthou toe ek te bekering gekom het, net voor dit, het ek met 'n meisie uitgegaan. En ons het begin praat oor die Here, want ek het geweet die Here het die plan. Ek en sy was baie sleg vir mekaar. Was nie 'n goeie idee dat ons by mekaar was nie. Ek weet nie hoekom het ons by mekaar gebly nie.
Maar ek besef ons raak honger vir die Here en in die eendag praat ons en ek sê vir die volgende, ek sê ek wil net nie 'n Jesus freak word nie. Ek gaan die Here dien en ek gaan Bybel lees. Excuse, maar ek gaan net nie 'n Jesus freak word nie. Van in skaam te staan, ek wil nie opstaan en sê ek ken die Here, ek is 'n Christen nie. Ek wil nie dit doen nie, maar ek sal die Here dien. Dit sê, maar kos jou prys om die Here te dien. Dit kos jou om jou identiteit te verloor in wie jy dink jy is en jou identiteit op te neem in wie Christus sê jy is. Kos jou prys. David dans en hy lyk verspot van Mikan. Sy sê vir hom toe hy opkom in die paleis, sy sê vir hom: jy het jouself nou en in 'n baie slegte lig gedraai, jy weet dit, nee, jy weet die die slavinne het jou manlikheid gesien terwyl jy gedans het. So dit was nou nie baie cool van jou nie. En ek dink jy's 'n idioot en jy moet nie so verspot wees nie. O, ek meen hierdie Here en Jesus ding, jy vat dit heeltemal te ernstig op. Iemand het eendag vir my gesê, ek weet nie, iemand het al vir my gesê, jy vat hierdie Jesus ding heeltemal te ernstig op. Rook net nog 'n zol daga. Dan gaan jy beter voel. Jokie, regtig. By 'n vriend van my gaan kuier, ek het op bekering gekom, gaan sit in sy huis. Ek en sy boetie het saam drugs gedoen. En hy sê vir my, Jock, dis onttrekkingssintome. Hierdie Jesus ding, jy vat dit heeltemal te ernstig op. Al wat jy nodig het, is nog 'n bietjie, nog 'n vinger dag gaan, dan gaan jy beter voel. Jy sê, as mense nie kan sien, jy's ernstig oor hierdie Jesus ding nie, dan is jy bietjie reserved. En dan moet jy 'n opoffering maak in jou lewe. So ek wil jy vanoggend challenge. Mag mense jou aankla en sê, jy maak jou naam Bollie. Jy ken die steek, nie, jy ken die strip Bollie, nee, net sê gewonder het, wat se Bollie ek van praat. Okay. Jy maak jou naam Bollie. Jy is besig om jou naam weg te gooi. Mag mense jou daarvan aankla, eerder as wat hulle jou as 'n stif aankla. Iemand wat dood is. Wat niemand, weet jy wat sy grootste belediging? As jy na 'n geruime ruk met 'n vriend sê, ek's 'n Christen, hy sê, o, ek het nooit geweet nie. Dis 'n groot belediging, hoor. Dis 'n groter belediging as die mense wat sê, ek kan jou nêrens saamvat nie, want ons kan nie party as jy by is nie. Dis regtig 'n groter belediging as iemand sê, ek het nie geweet, jy's 'n Christen nie. So ek wil vanoggend hierdie gedagte by jou los. As ek en jy loop in ons lewe en ons is nou die 6 tree, maar elke tree, nie net elke 6 tree nie, moet ons eintlik stop en sê, Here, ek gee my lewe oor in U. Laat U wil geskied in my lewe. Here, ek gee my lewe oor in U. Laat U wil geskied in my lewe. En jy sien iemand daar en die Here praat met jou oor daai persoon dat jy sê, Here, in hierdie tree, laat U wil geskied in my lewe. En begin met die persoon praat. Begin met hom deel. Is dit iets om vir hom iets te gee om te eet? Is dit iets om met hom te deel wat die Here vir jou sê in jou hart? Wat ook al, maar elke tree, nie net elke 6 tree nie. Hoekom? Want die Here het gemaak dat ek en jy sy teenwoordigheid vat in 'n wêreld waar die Here nodig het. Ek en jy. Hy het vir jou resources gegee, hy het vir jou hande gegee, hy het vir jou voete gegee, hy het vir jou brein gegee, wat relatief goed werk, soms nie so goed nie. Ek verstaan, hang net af watter tyd van die dag, maar dit beteken nie dat die Here dit kan gebruik. Hy het vir ons het gegee. Hy het ons hande en ons voete gegee, ons mond, om hom te bely. Mag ons eerder ons lewens gebruik as God se teenwoordigheid draers, as wat ons dinge in plek probeer sit, sonder om hom te ken, en sê daardeur, ek gaan nou eers my besigheid bou, daar gaan ek fokus op die Here, ek gaan nou eers dit doen, daar gaan ek dat doen, maar die Here het met jou gepraat oor iets. Mag ons eers gehoorsaam wees, en daai offer bring, want die Here sê, hy soek, obedience is better than sacrifice. Maar kan ek vir jou gesê, gehoorsaamheid lei na 'n offer toe. Altyd. Die Here wil vir jou vra, hy het vir Abraham gesê, bring jou seun dat ek hom offer. Daar was nog ses 'n offer, was 'n ram, maar nog ses 'n offer. Obedience is better than sacrifice. En jy sal sien dat daar's vrug op jou gehoorsaamheid. Van die Here geken, net soos wat vrug op 'n huis van 'n leviet was, terwyl die teenwoordigheid van die Here daar was. Ek wil vir jou vra dat almal net gou julle oë toe maak. Ek wil afsluit met 'n gebed. En daar's nog so een dingetjie wat ek wil doen. Julle inkoop vra vanoggend. Hemelse Vader, ek bid, Here, elkeen van ons, Here, wil U dien. Ons wil U ken. Here, maar ons wil net stop by sê ons ken U nie.
Ons word wil geken word vir u. Here, ons wil hê met mense moet sien daar is 'n Christen. Daar is Sari, sy's 'n Christen. Hoe weet ek dit? Van hoe sy besigheid doen, hoe sy met mense praat, hoe sy met mense werk. Ek kan dit sien, daar's iets anders in haar lewe. Here, laat my dink aan Handelinge, Vader, waar die kerk begin het in 'n stad wat die kerk wou doodmaak. En dan word daar gesê, hierdie mense het in guns gewandel met die gemeenskap. En het daagliks bygevoeg by hulle die wat gered wil word. Here, mag ons elkeen in ons, Here, ek vra nie eers mag nie, Here, sit elkeen van ons hart so aan die brand vir u, dat ons soos Dawid voor die ark dans. Here, nie worry oor ons skaamte nie, meer bekommerd wees oor u, meer bekommerd oor is wat u dink en u sê en wat u van ons vra. Here, ek weet dat u challenge nou op hierdie oomblik mense om op te tree. Ek het nie so belewe in my hart, hier's mense wat sit en sê, hulle het hierdie stryd met gehoorsaamheid aan God, want as hulle hierdie besluit neem, gaan hulle soos 'n fool lyk. As hulle dit doen, wat hulle doen, gaan hulle soos 'n fool lyk. Ek wil jy vanoggend challenge, wil jy nie die Here meer vertrou in bo oor jou vrese vertrou nie? Neem die besluit, as die Here vir jou gesê het, neem 'n tree in geloof en doen jy dit. Die Here sal dit seën. Here, ek bid vir elke persoon wat hier sit vanoggend. Here, wat u teenwoordigheid in 'n lewens soek, maak in hierdie stad uitvat. Here, begin in hulle ore fluister van hoe hulle dit kan doen. Dankie Here vir die goedheid en die guns in ons lewens, Here. Dankie dat u teenwoordigheid reeds in ons lewens is. Ons hoef niks te doen nie. Dankie Here dat ek weet u het ons reeds afgesonder verklaar. Heilig. Bid in naam van Jesus. Amen. Dis 'n skrifversie wat ek hier op het wat ek nie genoem het nie. Julle kan gou gaan daar net so. Onthou ek het gesê dat toe hulle in 1 Kronieke gesê het die ark moet gaan haal word, hulle moet op die regte manier dien. Toe sê hy vir die Leviete, gaan sonder julle af, maak julle self heilig. Hoor gege, hoekom kan ek en jy die teenwoordigheid van God dra? Want ons gaan 1 Petrus 2 vers 9, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. Twee belangrike dinge. Net priesters en leviete kon die ark dra en net nadat hulle afgesonder en heilig gemaak het. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbaarlike lig. Die Here het jou klaar heilig verklaar. Daarom kan jy die teenwoordigheid van God indra. Die Here het jou nie net heilig verklaar nie, hy verklaar jou as sy priester. En daar is belangrik om dit te verstaan, want hoekom? Want anders kan ons nie glo die Heilige Gees doen ons werk nie. As ons dink ons is hierdie feilbare, vieslike mense wat niks kan reg doen nie, en ons mis dat die Here se heiligheid oor ons kom, nie my eie heiligheid nie, gaan ons soms dink, dis nie die Here wat deur my wil werk nie, dis my eie gedagtes. Wil jy challenge volgend in dit? Nou vanoggend is dit ook my voorreg om nog iets te doen. En ek gaan julle nog baie lank besig hou nie. Maar daar's elkeen het by 'n deur so 'n bladsytjie gekry. Ek mens en weet nie so 'n blaadjie gekry nie. Daar voorop of in die voorkant is daar iets wat ons sê Sagaria 4 vers 10. Dis 'n skietlood. Ek gaan nou vir julle mooi verduidelik wat dit behels. En in die agterkant is daar 'n Langeberg wêreldstede projekte. Wat min of meer uiteensit van waar ons betrokke is in projekte. Nou kom ek lees gou vir julle Sagaria 4 vers 10. Hoekom praat ek oor huis 'n hart vir hierdie huis. Hoekom praat ek oor die ding van ons met die teenwoordigheid uitvat? Hoekom? Want Sagaria 4:10, die Here het met my kom praat oor hierdie skrifvers. Dit gaan oor Zerubabel wat die tempel moet voltooi. En dan sê hy in die ESV, hoor gou die ESV Engelse vertaling, hy sê for whoever has despised the day of small things. Het jy al ooit gekyk na iets wat jy begin het gedink? Is hierdie is simpel? Het jy al ooit gedink, sê, kyk na jou, as jy besigheid begin het, en is net so bietjie, hier kry jy nou R5, en dan denk jy, is dit regtig die moeite werd? Het jy al ooit na iemand gekyk, en gesien, hy begin iets, en dan denk jy, dis 'n bietjie iffie, weet jy wat dit gaan werk hê? Here sê hier so iets, never despise the day of small things. Daarvan klein goed word jou karakter gebou, en belê, want jou karakter word getoets in die dag, wanneer dit goed gaan.
wanneer het goed gaat. Hij zei: whoever decides to despise the days of small things will rejoice. Daar ons het gekyk in die klein begin, die klein goeders, sal opgewonde wees, hoekom? And will see the plumb line in the hand of Zerubbabel. Hoekom? Want hulle sien dat Zerubbabel voltooi dit wat hy begin het, en dit was die bou van die tempel. Dis wat die Here vir my gesê het. Dat as ek en jy begin bou in sy koninkryk, gaan ons gemeenskap begin rejoice. Gaan ons gemeenskap begin opgewonde raak oor die Here. Maar sy koninkryk en sy woord, hoekom? Want hulle gaan begin sien, dat ek en jy begin ons een gemeenskap bereik, deur simpel klein goedjies te doen, ja, miskien om net in jou straat op en af te stap en te bid, miskien om vir iemand kos te vat, as hulle honger is, miskien om vir jou buurman te help met een papwiel, wat ook al die Here kan gebruik. But if they see the plumb line in your hand, those who despise Christianity will start to rejoice. Ons lees in Handelinge, waar die mense wat glad nie vir God gedien het nie, in een stad wat Christene doodgemaak het, begin goedgunstig dink het aan Christene, omdat hulle een plumline gehad het, hulle uitgegaan en die woord van die Here verkondig. Sagarija 4 vers 10 is, ons spreek, ons lees, as een gemeente, elke persoon, wat bou in die koninkryk van God, waar ook al jy mag gaan, be a city changer, do that what God has called you to do, and see a city transform.